Die vrou op die skerm, sy naam is Sharon Kraak. Ek het die idee, sy is dalk die rykste persoon in Jeffreys Bay. As sy nie die rykste is, dan is sy seker onder die top 3. Sy besit die Billabong fabriek. Hulle het oor die 400 werkers en hulle verskaf klere aan 3000 store winkels reg oor die wêreld. Sy was tamelik 'n rebelse jong kind. Ek het eendag gelees dat sy eintlik van die huis af weggeloop en na Jeffreys Bay op die strande gaan bly, maar hierdie is haar storie. I first came to Jeffreys Bay in 1971 on holiday. We live for surfing. Unless you've done it, you can't know what it's like out there with just you, the sky and the ocean. Many of our employees are surfers who spend every minute they can in the surf. Hulle het 'n maatskappy beleid. As die surf lekker is, gaan surf jy. Werk kan altyd later gedoen word. 'n Lekker company om voor te werk. After all, she smiles, that's why we came to Jeffreys Bay, to surf the best waves in the world. I saved up for a trip to India and London and returned to Jeffreys Bay in 1978. Started making board shorts for the surfers on the beach. All I owned was one portable sewing machine. That's where Country Feeling first started, on the beach. Working on a very limited capital, she traded shorts, shirts, and other seaside gear with the surfers in return for their help to transform a matchbox-sized garage into the first Jeffreys Bay surf shop. Vandag is sy een van die ryk, miskien die rykste persoon in Jeffreys Bay. Wat gebeur het? Haar omstandighede het haar beïnvloed. Die see, die son, die surf het 'n invloed op haar gehad. En haar omstandighede het haar optrede en haar leefwyse bepaal. Sy in Johannesburg gebly het, soos sy nooit hierdie ryk vrou geword het nie. Maar toe gaan sy in daardie omstandighede, by die see en die son en die surf en al die goed, en haar omstandighede het so invloed op haar, dat sy is vandag 'n skat ryk vrou. Baie dankie. Broers en sisters, jy en ek is 'n produk van ons omstandighede. Ons omstandighede het gemaak wie ons is en wat ons is. Nou, dit kan twee dinge wees. Nommer 1, dit kan baie goed of baie sleg wees. Hang ons af, wat is jou omstandighede? Jy sien, 'n mens is soos 'n computer. Ons weet allemaal hoe werk 'n computer. 'N computer kan, daar is niks omtrent wat hy nie kan doen nie. Kan net die koffie maak nie. Maar verder kan hy alles doen. Maar 'n computer kan net doen waarvoor hy geprogrammeer is. Nie waar nie. En as hy nie geprogrammeer is nie, dan kan hy niks gee nie. Hy gee net weer wat geprogrammeer is. Jy en ek, luister nou baie mooi, ons omstandighede het ons geprogrammeer. Ons omstandighede het ons geprogrammeer. Jy kan net weer gee en doen en uitleef dit wat jou omstandighede jou mee geprogrammeer het. Jy kan niks anders as doen nie. Want 'n mens is net soos 'n computer. Ek het byvoorbeeld op 'n plot groot geword, buitekant Randfontein. En daai, soek nou 'n mooi woord vir 'n windpomp, dekselse windpomp, breek gedurig. En dan as die windpomp breek, is daar nie water nie. Dan moet ek op die trekker, ek is 13 jaar oud, maar jy weet, ek het al op 12 jaar by pas 'n bakkie bestuur, moet asseblief nie vir die speedkop sit sê nie, maar dis waar ons vandaan kom, nie waar, ja, jylle ook man, met my so kykie. En dan moet jy nou op die trekker naar die bere toe gaan met so 44 gallon, en dan gaan haal jy water, en dan die aand, en volgende paar aande, totdat die windpomp reg is, en die tank weer vol word, bad jy in so'n klein sinkbaadjie. Nou, tot hierdie dag toe, kan ek nie water mors nie. Water is vir my een van die kosbaarste goedes, want jy sien my omstandighede, daar op die plot,
het my geprogrammeer dat ek tot hierdie dag ingestel is, water is kosbaar, jy mors nie met water. Ek is geprogrammeer, dis wie ek is. Nou as jy in 'n Christelike, positieve gesonde huis groot geworden het, is jy baie gelukkig. Dit is een baie goeie ding, jy kan regtig waar jou seëninge tel, en jy moet, as jy volgens daardie standaarde, as jy toelaat dat daardie geprogrammering jou beïnvloed en jou lewenswyse betaal, gaan jy positief wees, gaan jy gelukkig wees, gaan jy suksesvol wees. Maar die gevaar is, as jy in 'n negatiewe, goddelose, liefdelose, huis groot geworden, waar daar geen aanvaarding, geen warmte, geen niks is nie, dan, my broers en sisters, is dit 'n gevaarlike plek, en daar is ongelukkig baie sulke huise vandag, want dan is jy word geprogrammeer deur jou omstandighede, en vandag is jy negatief, en jy kan nêrens kom nie, en jy kan nie vorder nie. Ons praat daarvan, in die goeie Afrikaanse woord, it's a vicious circle. Jy kan nie dink nie, maar sy pa en sy ma was so, hoekom gaan doen hy dit? Jy gaan dink, hy het gesien, maar dis die verkeerde ding, hy kan nie anders is nie, want jy sien, sy omstandighede het hom geprogrammeer, en jy kan net produseer wat die program vir jou sê om te doen. Daarom sê ek, dit kan jou omstandighede wat jou beïnvloed, kan 'n goeie ding wees, of het kan 'n minder goeie ding wees. Maar gelukkig, soos gewoonlik, het die Bybel vir ons antwoord, en ek wil vir die lees, dis daar op die Romeine 12, vers 1 tot 3. Nou wil ek julle, in die nuwe lewende vertaal, nou wil ek julle baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee dan julle self aan hom as 'n lewende, 'n heilige offer. Dis die soort offer waarvan hy hou, en wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Vers 2, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm, deurdat hy julle in vandagse terme herprogrammeer. Dis nou nie wat hier staan nie, maar dis wat hy eintlik sê. Laat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle goed kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen, naamlik dit wat werklik goed en aanvaarbaar is. Kom ek lees dit net gou-gou in die message. So here's what I want you to do. God helping you, luister hierna. Take your everyday ordinary life. Your everyday ordinary life. Weet jy dat die Here stel nie belang in jou kerklewe nie, man. Hy stel belang in jou everyday ordinary life. Dan beskryf hy het nog verder. As in geval jy nie weet nie, hy sê, your sleeping, eating, going to work, and walking around life. And place it before God as an offering. Embracing what God does for you is the best thing you can do for him. Luister hierna. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. So don't become adjusted to your culture, to your circumstances, to die goeders wat jou beïnvloed, en weet dat jy sommer net daaraan inpas. Nee, moenie daaraan gewoond word nie. Instead, plaas van om nou maar te sê, well, dis nou maar my, ek is nou maar 'n produk van dit, wel, ek is maar nou so geprogrammeer. Instead, fix your attention on God. You'll be changed from the inside out. Reprogrammed. Readily recognize what he wants from you and quickly respond to it. Unlike the culture around you, always dragging you down to its level of maturity, God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. So wat sê die Here vandag vir ons? Hy sê, broers en susters, die goeie nuus, hy sê, bring jou lewe. Jy en jy en jy en jy bring jou lewe, en jy en jy en jy en jy en jy bring jou lewe, jou gewone lewe, jou wie jy is, net soos wat jy is. Moenie verander nie, moenie 10 gebede gaan bid nie, moenie 6 liedjies sing nie, moenie 5 maal kerk toe gaan nie, dis goeie ding, maar hy sê, net soos wat jy is, bring
is dit nie goeie nuus nie. Baie keer dan dink ou, jy sê ek moet hom eers 'n bietjie werk aan dit, dan kan ek na die Here toe kom. Ek moet 'n bietjie nee. Bring jou gewone lewe. Bring dit na God. Vat dit na hom. Hy wil 'n nuwe program skryf. Hy wil jou herprogrammeer. Hy wil alles vir jou nuut maak. Kom net soos jy is. Hy wil jou denk, hy wil jou herprogrammeer. 'n Dame in ons kerk het 'n baie, baie groot besigheid. En so 'n paar weke terug het hulle, nou, ek verstaan nie heeltemal die goed is nie, maar kom ek sê maar vir jou hoe dit is. Hulle het haar computer gehack. Nou, wanneer hulle jou computer hack, vat hulle al jou inligting wat jy het. Dis dieselfde ekwivalent, luister hierna, as jy in die huis instap en iemand het ingebreek. Hulle het al jou klere, al jou meubels, al jou kredeniersware, al jou breekware, skordelgoed, messe, virke. Jy stap in jou huis in en daar is niks. Wanneer hulle 'n besigheid hack, is dit presies wat gebeur. Presies wat gebeur. Jy maak jou computer oop en jy, hulle bedryf, hulle hele besigheid, en hulle het honderde, duisende kliënte en hulle bedryf, en daar is niks. Jy kan nie opereer, jy kan nie funksioneer, net soos wat jy nie huis kan wees met niks in die huis, jy kan dit nie, luister, is onmoontlik, dit kan nie gebeur nie, jy word gehack, en Vrydag bel 'n ander dame aan die kerk vir my, in trane, presies dieselfde met hulle gebeur, nou daar met Peter is hulle ook gebeur, so week of twee terug, dis 'n nuwe tendens, hulle kom in, steel al jou goed, en dan vra hulle 'n enorme klomp geld, jy moet nou betaal om terug te kry wat joune is, dat jy weer kan funksioneer. Hulle hack jou en hulle steel jou besigheid. Luister vanmôre vir my. Jy moet nou mooi luister. Die duiwel is die grootste hacker wat daar ooit bestaan het. Hy kom in jou lewe in en hy steel jou blydskap, jou vreugde, jou geluk, jou hoop, jou toekoms, jou verhouding, jou gesondheid, jou finansies. Daar's niks wat hy nie kom en hy kom steel dit, hy kom hack dit, hy kom vat dit alles van jou af weg. Want jy sien broers en susters, hackers kan niks kree, hulle bou nie 'n besigheid nie. Hulle steel ander mense se goed. Luister wat ek vanmôre vir jou sê, Satan kan niks bou nie, Satan kan niks gee nie, die duiwel kan niks skep nie. Al wat die duiwel kan doen is hy kan steel dit wat God gebring het, dit wat God daar geplaas het, waarvoor hy jou geskep en geskaap het. Hy kom steel dit van jou. Hy kom in jou lewe in en hy hack jou lewe en hy neem dit van jou af weg, want dis hy's 'n expert, hy's die beste, hy's die voorloper, hy's die groot baas van al die hackers, hy's die grootste dief en moordenaar, sê die Bybel, wat daar ooit geloop het, en hy kan niks bied nie, hy kan net vat. Duivel is 'n hacker. As jou omstandighede vanmôre positief is, en jou omstandighede is goed, en jy gaan goed, en jy is geseend, en alles is lekker, en alles mooi, en jou omstandighede het 'n invloed op jou, en in jou loopbaan, en in jou lewe, en in jou huwelik, en jou besigheid, en jou wat, gaan dit goed, dan wil ek hê, jy moet vanmôre iets vir my doen. Ek wil hê, jy moet dit na die Here toe bring, en vir hom sê, Here, dankie. Dankie vir positiewe omstandighede. Dankie Here dat ek in 'n huis groot geword het waar hulle Jesus vir my vertel het, waar ek nooit afgedwaal het en ek het by U gekom. Dankie Here dat U my geseën het op hierdie gebied en deurbrake gegee het. Ek wil so graag hê jy moet daai omstandighede vat en dit vanmôre na die Here toe bring en sê Here, ek bring hierdie positiewe omstandighede waarin ek nou verkeer en ek loof U en ek dank U. En Here, ek wil dit aan U bied vanmôre. Ek wil al my positiewe goed vir U gee en ek wil vir U sê Here, gebruik my net soos wat U wil. O, herprogrammeer my selfs in my positiewe situasie dat ek
meer vir u kan doen, meer vir u kan beteken. Here, die wêreld is honger, die wêreld soek, en u het my geseën, en dit gaan goed met my, en ek kan, en die Here is daar, en die Here is wonderlik, bring het na die Here toe, en sê vir hom, Here, ek gee dit vir u vanmôre, wil u asseblief het kom vat, en het gebruik tot eer van die naam, maar as jy vanmôre in negatieve omstandighede is, en die omstandighede programmeer jou om negatief te wees. Mannen, amper allemaal voor ons was al daar gewees. Al wil ek vanmorgen vir jou sê, bring jou negatieve omstandighede en bring het naar die Here toe. En vraag die Here om jou te herprogrammeer vanmorgen. Vraag die Here om terug te gee dit wat die vijand gesteel het. Luister baie mooi. Wanneer jy gehack word, moet jy die hacker betaal. Hy gee nie terug. Wat joune is, is joune. Hy gee dit nie terug totdat jy hom betaal het nie. Satan wil nie teruggee nie. Satan het gesteel van ons. Maar weet jy dat iemand het betaal? Weet jy dat Jesus Christus het met sy bloed betaal, sodat dit wat die vijand van jou gesteel het, na jou toe kan terugkom? Weet jy dat hy die prijs is klaar betaal en hy het geen reg meer nie, hy het geen houvas op jou meer nie, en dat hy vanmorgen moet teruggee. En ons gaan vanmorgen in die naam van die Here na hom toe gaan en vir hom sê, Satan, alles wat jy van my gesteel het, alles wat jy van my gevat het, dis onwettig, jy mag het nie doen nie, want jy sien iemand het klaar die prijs betaal. Ons kom na jou toe, Satan, nie op grond van wat ons is en van wat ons het of van wie ons is nie, maar ons kom na jou toe in die naam van Jesus Christus, ons kom na jou toe met die bloed van die lam, dis klaar betaal, payback, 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 dis tyd dat jy moet teruggee, Satan, jy het lang genoeg van die kinders van die Here gevat, jy het lang genoeg vir ons gesteel, jy het lang genoeg ons gehack en ons afgebreek en ons afgetakel, vanmorgen gaan jy terugbetaal, vanmorgen kom ons na jou toe, nie op grond van wie ons is nie, maar ons kom na jou toe in die krachtige naam van Jesus, die koning, die Messias, die Here, die verlosser, die oorwinnaar, die kampioen van Golgotha, en ons sê vir jou, payback, payback, wat jy gevat het, gaan jy vanmorgen teruggee, en as hy iemand is wat vanmorgen saam met my staan, en sê ek wil terugbetaal, dan wil ek hier nou staan, en kom ons klein dit terug, kom ons eise terug, sê Satan, I'm gonna take back, Here, alles wat jy gesteel het van elke broeder, en elke sister, van elke geliefde kind van die Here, in die naam van Jesus, sê ons vir jou Satan, you've gotta pay back, you've gotta give it back now, we release it now, the blood of Jesus Christ is against you, Satan, you've gotta give back, give back, give back, give back in the name of Jesus. Ons neem dit terug, Here. Ons staan op die bloed van die lam. Ons is oorwinnaars. Vijand, jy het geen mag nie. Jy het geen recht nie. Jy steel, jy verwoes, jy is een leenaar, maar ons kom teen jou. Ons ontbloot jou leens vanmorgen. Ons ontbloot jou leens vanmorgen. En ons sê vir jou, in die naam van Jesus, gee terug wat hy van die kinders van die Here gesteel het. Here, gee finansies terug. Satan, gee gezondheid terug. Satan, gee besittings terug. Gee verhoudings wat jy probeer besluk en breek. Ek kom teen jou in die naam van Jesus. Kom kerk, bid saam met my, man. Kom ons bid bietjie. Kom ons neem het terug vanmorgen. Kom ons vat het vast vanmorgen. Hoekom moet ons langer vir hierdie leenaar luister? Hy is 'n dief en 'n rower. Jesus is die Here. Jesus het getriomfeer. Jesus is op die troon. Hierdie sukkel dinge, man. Hierdie deure wat jy vir jou wil hoop maak nie. In die naam van Jesus. Vaar het terug, man. Vaar het terug vanmorgen. In die naam van die Here. Jy is een Lena, stop hacking us. The price has been paid and we claim it back this morning in Jesus name. In hierdie week, Here, in hierdie week, kom herprogrammeer ons en laat ons sal sien wat die Here vir ons gaan doen. Sy krag en sy genade. Jy's verslaan, vijand. Jy's 'n oorwonne vijand. Jesus het jou op die kruis totaal vernietig. Jy kan het nie meer langer doen nie. Ons gaan nie toelaat dat jy inkom en steel nie, maar ons neem dit terug. We claim it back. We claim it back. Come on, church man. Come on, let's claim it back.
claim it for your brother, claim it for your sister, claim it for your friends, claim it for our business people. Here ons neem dit terug in die naam van Jesus Christus. In die naam van Jesus Christus. Claim it back. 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 You liar. You thief. Pay back. Pay back. Restore. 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 Oh, reprogram. Oh, die wat positief is vanmôre, gee dit vir die Here. Sê, Lord, gebruik my vanmôre. Here, ek wil die instrument wees om hulle wat negatief is op te tel, Here. Ek wil die hand wees wat uitreik, Here. Ek wil die mond wees wat 'n woord spreek, Here. Ek wil die een wees wat daar is om die vyand teë te staan en die oorwinning te proklameer van Jesus Christus. Dankie, Here. Ons bring onsself net soos wat ons is, Here. Onvoorwaardelik, hier is ons, Here. Ons offer onsself aan U vanmôre. Ons gee onsself aan U vanmôre en ons vra dat U sal terugbetaal en dat U sal onderneem, dat U sal deurbreek in die naam van Jesus Christus. This is our hope, this is our peace, faithful is our God. He will come through, we won't be moved, faithful is our God. This is our strength, this is our shield. Faithful is our God. He cannot fail. We will prevail. Faithful is our God. Oh yes, we are standing, 'cause the enemy's defeated. You'll always be standing on the promises of Jesus. Yeah.